Baie welkom. Hier by die huis van Wonderwerk, ons gaan net wag dat nog so 'n paar mense bykom. Maar terwyl ons wag, kan ons vandag getuig van die goedheid van die Here, dat die Here is voorwaar goed vir ons almal. And had it not been for Jesus, where would we have been? Maar omdat God so goed is vir ons, kan ons vanaand hierdie tyd saam spandeer rondom die woord van die Here. En baie welkom aan julle wat so ver opgekom het. Bly julle saam met ons. Met baie mense neem hulle blydskap in aardse goed. Wanneer ek 'n nuwe kar kry, is ek bly. Wanneer ek 'n nuwe huis kry, is ek bly. Wanneer ek 'n mooi meisie ontmoet of 'n mooi jong man ontmoet, is ek bly. Nou daai blydskap is nie vir ewig bestand nie, maar wanneer jy Jesus ontmoet, dan het jy blydskap wat die wêreld jou nie kan gee nie. Dan het jy blydskap wat vir ewig gaan staande hou. Prys die naam van die Here. Kom ons sluit ons se oor en bid ons saam. Dat die Here ons vanaand prys die naam van die Here. Kom ons bid saam. Vader, ons dankie vanaand vir hierdie voorreg wat ons het om saam te vergader. En Here, op Facebook en YouTube wil ek vra, Here, dat U vanaand terwyl hierdie woord, Here, uitgaan, dat ons harte vanaand ontvanklik sal wees vir hierdie woord, Here, dat ons harte vanaand oop sal wees, dat ons sal hoor, so sê die Here, Here. En ek eer U vanaand, Here, dat ons weet dat die blydskap wat Jesus gee, is blydskap wat sal standhou tot in alle ewigheid. Seën hierdie woord vanaand, Here, seën ons samesyn. Ons bid dit in die mooi naam van Jesus en ons dank U daarvoor. Amen. Prys die naam van die Here. Julle op Facebook en YouTube, ons is bly dat julle saam met ons is. Die woord van die Here sê in Filippense 4 vers 4. 'n skrif wat ons almal baie goed behoort te ken. Verbly julle in die Here, ek herhaal, verbly julle. En dis 'n opgewondenheid in my hart dat ons kan weet, die blydskap wat die Here gee, gaan standhou tot in alle ewigheid. En wanneer jy jou in die Here verbly, die verbly in die Here gaan nie oor jou besittings nie. Die verbly in die Here gaan dat ons daagliks kan erken en besef, sy genade is vir ons genoeg. Sy genade is vir ons gegee, sodat ons daagliks aan daai genade en ook aan daai blydskap kan vashou. Nou, ons het soveel male al gehoor, ons moenie toelaat dat die vyand of mense ons blydskap van ons ontneem nie. Because this joy that I have, the world didn't give it to me. This joy that I have, Jesus gave it to me. En ek wil vanaand hier op YouTube en Facebook, wil ek vir julle aanmoedig en sê, luister, die vrede en die blydskap wat Jesus gee, kan jy nie in hierdie wêreld kry nie. Die blydskap en die vrede wat Jesus gee, kan jy nie in 'n vriendekring kry nie. Maar jy gaan weet, loof die naam van die Here, dat hierdie blydskap kom wanneer ek met God 'n verhouding het en sy Gees is deel van my lewe. Sy Gees is my behoud. Dan alleen kan ek hierdie blydskap en hierdie vreugde van die Here ervaar. Nou die tweede skrif wat ek vir julle wil deel vanaand is Romeine 15 vers 13. En mag die God van die hoop julle vervul met alle blydskap en vrede
deur die geloof. Is dit jou gebed vanaand? Mag die God van die hoop, wat so hoop is dit? Die hoop van hierdie woord. Die hoop om te weet, as God vir my is, wie kan teen my wees? Die hoop van hierdie woord wat sê vir my is die lewe Christus en die sterwe is 'n wins. Die hoop van hierdie woord wat vir my en jou sê, vir my is jou weggebere die kroon van die lewe. Wanneer ons aan hierdie blydskap gaan vashou en nie toelaat dat die vyand ons van hierdie blydskap ontneem nie. Nou ek gaan iets baie pastoor Des sê altyd dit gaan weer klink, maar wil ek vanaand vir jou sê, luister. Laat hulle eerder jou kar steel voor hulle jou blydskap steel. Verstaan nie wat ek sê? Want jy kan 'n nuwe kar gaan koop. Jy kan deur die assuransiemaatskappy kan jy 'n nuwe motor kry. Maar die blydskap van die Here, jy kan nie by 'n winkel instap en gaan sê gee vir my 'n pakkie blydskap nie. Baie ons dink hulle kan 'n so 'n bietjie blydskap koop in 'n borrel. Daai blydskap hou nie, môre gaan dit jy 'n kop seer. Maar wanneer jy deel is van die blydskap en die vrede van die Here, kan jy in opgewondenheid weet, hierdie blydskap wat ek het, kan hierdie wêreld nie vir my gee nie. En nou is ek opgewonde om vanaand vir jou nog groter nuus te gee. Dat ten spyte van al die dinge in die wêreld, kan ons nog steeds in die Here bly wees. Ons sing my koortjie, verbly jou in die Heer, verbly jou in die Heer. En as daar 'n uur is wat ons as kinders van die Here, ons moet verbly in die Here, is dit in hierdie uur, want hoor my, die vyand wil ons neerslagtig maak. Hy wil ons van ons blydskap beroof, sodat ons hoop kan verloor, maar dank God vanaand. Niks gaan my skei van die liefde van Christus nie. Nou luister na hierdie woorde vanaand. When you are full of the joy, wanneer jy vol is van die blydskap, trials will not be an issue. Wanneer jy vol is van die blydskap, gaan probleme en aanvalle nie 'n issue wees nie. En ek wil vir jou lees, die Engelse vertaling is vir my baie mooi, James 1 verse 2. It says, consider it pure joy. Consider it pure joy. My brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds. Nou, hoe kan ons as mens bly wees wanneer verdrukking kom? Hoe kan ons bly wees wanneer dinge swaar trek? Ons kan bly wees omdat ons weet, prys die naam van die Here, ek het hoop in Jesus. En my omstandighede gaan my nie van my blydskap beroof nie. My situasie wat ek dalk in is, gaan my nie van my blydskap beroof nie. Maar weet jy wat? My blydskap gaan my deurtrek. Hoekom? Omdat ek weet Jesus lewe. En omdat hy leef, sien ek kans vir môre. Omdat hy leef, weet ek, prys die naam van die Here, niks sal vir my God onmoontlik wees nie. Nou dank die Here, ons hoef nie so seedpryme rond te loop nie. Maar ons kan rondloop, hoor my in hierdie dag, al het jy die hele wêreld se laste op jou skouer, kan jy nog steeds jou bors uitdruk en sê, this joy that I have, Jesus gave it to me. Hoor my, jou blydskap word nie gemeet met jou tydelike nie. Jou blydskap word gemeet met jou verhouding met Christus. En loof die naam van die Here, dat ek in die vanaand kan weet, this joy, is nie deur 'n mens aangeskakel nie, maar is gedryf deur die soete gees van die Here,
omdat ek naby God wandel, weet ek vanaand dat sy begeerte en sy wil vir my is blydskap in die Here. Die blydskap in die Here, dit is julle beskutting. Nehemia 8 vers 11 sê die woord van die Here, hy sê, wees nie bedroef nie, want die blydskap van die Here, dit is julle beskutting. En dis wat die vyand wil hê, hy wil ons bedroef hê, hy wil ons mismoedig hê, hy wil ons in ongelukkig hê, hy wil hê ons huwelike moet nie suksesvol wees nie, hy wil hê ons besighede moet nie suksesvol wees nie, hy wil hê ons families moet uit mekaar uitval. Maar hoor my vanaand, loof die naam van die Here. Die blydskap in die Here, the joy of the Lord, sê die Engelse vertaling, is my strength. Nou waar kom my krag vandaan? My krag lê in my blydskap met die Here. My krag lê met die wete, prys die naam van die Here. Hulle kan alles vir my ontneem, maar die blydskap wat die Here gee, sal hulle nooit van my kan ontneem nie. Johannes 16 vers 22. En hoor die woord van die Here vanaand. Die gedeelte in hierdie vers sê, en niemand neem julle blydskap van julle af weg nie. In ander woorde, moenie toelaat dat enige iemand jou blydskap van jou wegneem nie. En hoe vinnig kan ons blydskap verloor? Deur 'n verkeerde antwoord, deur kwaad met kwaad te vergeld, om nie die gesindheid van Christus te openbaar nie. Maar wanneer ek die liefde van Christus net uitdra, en ek straal van die liefde van Christus, en hoor my, al sit hulle op my kop, al vryf hulle dit in, sê die woord van die Here, moenie laat hulle jou blydskap van jou wegneem nie. En dis die woord van die Here vanaand. Die blydskap van die Here is jou beskutting. Dit maak nie saak hoe groot die probleem is nie. Want weet dit vanaand dat die blydskap in die Here sal elke storm oorskadu. Wanneer jy in 'n storm ingaan en jy is bewus van die blydskap van die Here, die blydskap van die Here is deel van jou bestaan, dan kan jy met blydskap weet, loof die naam van die Here. This joy that I have, the world didn't give it to me and the world cannot take it away. Hulle kan nie, die wêreld kan nie toelaat dat familiesituasies van my blydskap ontneem nie. En ons het nodig aan hierdie tyd as kinders van die Here, as boeties en sissies in die Here, meer en meer saam te staan om mekaar te bemoedig, mekaar te ondersteun. Wanneer ek sien dat jy jou blydskap verloor, moet ek daar wees. I gotta have your back, ek moet jou rug hê en jou kan ondersteun en sê my boetie, staan op. Moenie laat die vyand, moenie laat jou situasies jou onderkry nie. Want God is met jou en God is 'n waarmaker van sy woord. Hy beloof met sy woord, hy sal ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie, but he will be there. Hy sal daar wees met ons. Prys die naam van die Here. Is jy vanaand vol van die blydskap? Of moet jy vanaand sê, pastoor, my blydskap het verdwyn? Dan wil ek jou aanmoedig in die naam van Jesus. I know the master of the wind. I know the maker of the rain. I know the one that can calm your storm and restore your joy. Want wanneer hy jou blydskap herstel, prys die naam van die Here, sal daar opnuut 'n nuwe lus in jou hart opkom, met 'n nuwe visioen, 'n nuwe uitkyk, 'n nuwe uitdaging om te weet,
Niks gaan my skei van die liefde van Jesus nie. Niks gaan my blydskap van my ontneem nie. Maar met my God, Dawid sê, met my God spring ek oor 'n muur. Met my God loop ek 'n bende storm. En hoe Dawid dit behou? Deur sy blydskap in die Here. Die blydskap in die Here, dit is jou beskutting. En hou vas aan Jesus. Hoor my, daar's baie mense wat elke maand wag vir daai pin, daai eerste pin wanneer jou salaris inbetaal word. En dan is daar 'n groot blydskap. Maar net daarna dan volg al die klein pings, ping, soos wat die geld weer uitgaan. So daai blydskap is nie vir lange duur nie. Maar wanneer jy vashou aan die blydskap wat die Here gee, en dis die geheim vanaand. Wanneer ek vashou aan die blydskap van die Here en die lewe my druk, dan kan ek met sekerheid weet, loof die naam van die Here, dat die blydskap van die Here lig my op. Lift me up above the shadows. Lift me up and let me stand on the mountain tops of glory. Let me dwell in Beulah land. Dis alleenlik wanneer ek die blydskap, the joy of the Lord, prys die naam van die Here, is your strength. Vat hierdie woord vanaand en maak hom joune. En ek wil jou aanmoedig, moenie laat jou familielede jou blydskap steel nie. Jou kinders, jou man of jou vrou, wanneer dinge die mekaar op, dan sê, kom ons bid 'n bietjie saam, dat die Here ons blydskap en ons verhouding herstel. Want 'n verhouding wat vol blydskap is, gaan staande bly. 'n verhouding wat vol bitterheid is, en nie lekker is, die gaan nie hou nie. Maar wanneer daar blydskap in die verhouding is, dan kan jy vanaand met blydskap weet, prys die naam van die Here, ons gaan dit maak, halleluja. Niks gaan my keer om hierdie wenstreep oor te gaan nie. En jy kan maar kyk, nou terwyl ek praat van die wenstreep, die comrades, manne, wanneer hulle oor daai streep kom, die pyn, die spiere trek saam, hulle is so seer en al hierdie dinge, maar hoor my, die blydskap wat hulle ervaar wanneer hulle daai medalje kry, dit oorskry die hele dag se pyn en die ellende op daai 100 kilometer pad, of hoe ver dit ook al is. Wil ek vanaand vir jou sê, dat die blydskap in die Here, deur elke storm, elke opdraand, elke bult, elke hekkie wat jy moet oorhardloop, gaan die Here jou die krag gee, sodat jy kan weet, prys die naam van die Here, niks gaan my blydskap van my ontneem nie. Vat hierdie woord vanaand en maak dit joune in die naam van Jesus. Prys sy wonderlike naam. Kom ons bid saam en ons dank die Here. Amen. Vader, ons wil U vanaand baie dankie sê, Here, dat die blydskap wat Christus gee, so wonderlik, Here. En Here, ek wil vanaand bid dat ons elke een afsonderlik, Here, soos daai ou koortjie gesê het, just my cup, Lord. I lift it up, Lord, come and quench the thirsting of my soul. Here, kom maak ons bekers vanaand vol tot oorlopend van die blydskap van die Here, dat dit kan afsmeer op die mense om ons. Here, dat elke persoon om ons sal ervaar en gewaar, ons het die vrede van Christus in ons harte, Here. Seën vanaand hierdie woord tot elke hart. En Here, ek bid waar die vyand in huisgesinne spesiaal wil, Here, hulle blydskap steel, wil ek vanaand bid in Jesus naam, dat die vyand weer lê en bestraf word in die naam van Jesus, Here, dat U in elke huis oorwinning sal gee, in elke huis, Here, die vreugde en die blydskap sal herstel, Here, en die verhouding met Christus sal herstel, dat ons
met blydskap die Here kan dien. Ek bid dit vanaand in die wonderlike naam van Jesus en ons eer U. Ons dankie Here hierdie onbekende week wat voor lê. Dankie Here, geen omstandighede in hierdie week gaan die blydskap van my ontneem nie. Maar ek gaan vashou aan die liefde van Jesus. Halleluja. Seën ons Vader, is my gebed in Jesus naam. En ek dank U daarvoor. Amen en amen. U moet 'n geseënde dag hê, aand hê verder. 'n Geseënde week. Die Here seën. God bless. Switches.